By die huis. Kyk, dan lyk ons is nou weer in die sneeuwwêreld. In die miswêreld. Want ons is op pad na 'n dorpie met die naam van Ronneby. Kyk daarso. Ronneby. Op pad Karlskrona toe om daar op die gaan werk by 'n basis daarso. Dan ry ons maar trein. Dit is nogal interessant. Hoe stop and go trein. Ons moet dus oor 15 minute wees, ons nou op die 1 uur. Ja, kyk hoe lyk dit daar buitekant. Hallo daar, Ters. Sneeurig. Naby ons het dit ophou en reën, hier is dit nog sneeu. Want ons is baie meer nader aan Stockholm en meer na die ooste toe van waar ons gewoonlik is. So die joppie toe, daar by Ronneby. Die volgende stop gaan daar wees. Daar is amper niks daar nie. Die busse loop nie baie nie. Klein dorpie. Sal maar sien hoe gaan dit. Die wintersneeuland in Februarie. Ons gaan stap oor 'n brug hierso in Ronneby en kyk, die rivier is geijs. Hy kan seker nog nie miskien nie. Ek dink nie is meer so geijs ys nie, nê. Ja nee, jy sal net dit kan loop nie. So ons stel ons nou net daar iewers daarso. Ons nie heeltemal seker nie. Ons is op 'n weer op 'n winteruitstappie. Ons vat ons tasse vir 'n walk. Walkies. Julle kan nou sien, hierdie is die swembad en kyk hoe lê die ys op die swembad. En hy begin hierso so, sien julle hierdie? En daar's bietjie water wat mens kan sien en dan verder ook ys. En so dit is nou wat ons sien uit ons kamer uit aan die een kant daar, super tube. So hierdie swembad is massief. Hy loop daar so om en dan gaan hy daar aan die ander kant om verby. En hierdie by die glasgebou is die binnenshuis se swembad. Hierso is, ek is nie seker wat is hierdie hier nie. Ek het gesien daar's nou 'n werker wat daar ingegaan het. En hierdie kant daar is 'n jacuzzi. Nou ons het gisteraand gesien iemand maak hom skoon. Toe wonder ons wie op aarde gebruik dit terwyl dit so koud is nou, maar die mense hier is laf, jong, hulle doen dit baie keer. Julle kan die voetspore in die ys sien en die paadjie wat so hier verbyloop. En dit lyk darem asof ons so bietjie son gaan kry vandag. So ja, dit is so min of meer in kort wat ons sien uit die kamer uit. Ek sien nou net so maas loop in die sneeu. Nee, eintlik hier loop langs die sneeu nie. Ja. Soos op pad weer terug na die dorp toe wat 'n hele entjie weg is, omdat moeder besluit nee, sy hou nie van haar tee saam met dik melkie. Sy het 'n klein foutjie gemaak met 'n vertaling van Sweeds toe, dat toe sy koop melk, toe koop sy vullemelk. Sê ek nee, wat, ons kan maar weer gaan shopping doen. Ding is met hierdie kant toe pop. Nogal mooi, né? Kyk die water. Ja. En hierso lyk die water nog of dit vloei. As jy daar voorkom, is daar so ysbank van hierdie. En dis die dorpie Ronneby. So vloei die water. Hey, loop hè. Dan slaat hy 'n ysbank. Amazing.